Abba Vader, dank je voor die kostbare dag wat u ons mee gezien het. En dat ons kan deel hee aan Emiel en Lise se wonderlijke nieuwe begin. Maar nie een begin wat hulle twee beplan het om sommer net saam te begin. En hopelijk volg u seën daarop nie. Nee, Heere, dank je dat ons die voorreg het om hier in die open onder u hemele te kan staan en te kan verwacht dat die begin van een nieuwe huwelik, die begin van een nieuwe toekomst, die begin van een nieuwe spiksplinter nieuwe meier gesin, dat het voor allemaal se oë so sigbaar sal wees, Heere, omdat ons u seën en u wil daaroor afvra. Ons sê vir u dankie dat u die geleentheid moontlik maak en dankie ook vir die voorreg dat die wat reeds getrouwd is ook geseend sal word op grond van hierdie huwelik. En die wat nog nie getrouwd is nie, ook geseend sal wees op grond van hierdie huwelik om uit te sien na hulle lewensmaat wat u ook soos wat u vir Emiel aan Lise verbind het en dat soos wat u vir Lise aan Emiel verbind dat hulle ook daarna kan uitsien. Ons eer u Jesus. Dat soos wat ons toe ons nou vir Lise sien instap weer herinner kon word. Dit is wie ons vir u is. U woord sê ons is Christus se bruid. Dankie dat ons so mooi soos sy kan lyk vir u. Dankie dat ons ook met daai glimlach en daai opgewondenheid u tegemoet kan stap. Dankie vir die voorreg dat ons ook, terwijl ons so vir Emiel dopgehou het en gesien het, hoe al sy emoties oorborrel en hy nie net kan wacht vir hy deur om oop te gaan nie, dat ons ook weet, Jesus kan nie wacht om by ons die ewigheid te spandeer. Daarvoor eer ons u en ons loof die naam ook vir die volgende woorde wat lewend en krachtig is in allemaal van onze ore, in Jesus naam, amen. Luister gou wat sê Paulus. Hy sê, al sou ek die tale van mense en engele spreek, en het ek nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal en 'n luidende simbaal geword. En al sou ek die gawe van profesie hê en die gawe om al die geheimenisse te weet en die kennis hê, en al sou ek al die geloof hê om berge te versit, en ek het nie die liefde nie, dan sou ek niks wees nie. So Emiel, ek is so bly jy het vir my gesê, jy is lief vir Lise, want jy het iets en daarom is jy iemand, daarom is jy die man met wie sy wil trou. Lise, ek is net so bly dat jy vir my gesê het, jy is lief vir Emiel, want daarom het jy liefde en is jy iemand wie hy sy lewe aan wil verbind. Upon you and be gracious to you, Lord.
Your love is like radiant diamonds bursting inside us. We cannot contain. Your love will surely come find us like blazing wildfire, singing your name. God of mercy, sweet love of mine, I have surrendered to your design. May this offering stretch across the skies. Peace, hallelujah, be multiplied. Your love is like radiant diamonds bursting inside us. We cannot contain. Your love will surely come find us like blazing wildfire, singing your name, God.